tronk. En dit was zwak gebouw, met andere woorden, die bouwstijl was zwak. Die beddens was van cement en hulle het bikkie kos gekry en alles was, en van hulle bikkie kos het hulle goedkoop kos, goedkoop bier gekry. Hoeveel bees sien ons? Nou dit wat van jy leer, gebeurde dat daar in een paragraaf een sekere klank oorgedra word. En daarom noem ek my gesloten kampons, noem ek my B-paragraaf. As jy hom gaan opsom, onthou nou, jy het hom gelees, jy moet lees dat jy kort achtergrondkennis, maar nou as jy hom wil beginne opsom, wat doen jy? Jy gaan kyk na gesloten kampong, bladsy 107, en jy sê, hier is my B-paragraaf, en ons lees hom en ons sê, die woorde soos, het was een basisse verblyf, die blyplek was basis, dit was een basisse verblyf vir 4 tot 6 mans, die ruimte was beknop, dis bewoond deur te veel mense met basisse geriewe, basisse badkamer en toiletgeriewe. Dit was basisse barakke, dit was bewaak, die bouwstijl was openlugtronk, daar was bietjie kos, daar was bier, die beddens was van cement en die besittings was maar karig. Dan kan jy makkelijk vir 6 tot 10 punte vir hierdie paragraaf opsom. En dit is wat ek wil hê jy moet doen. Lees hier jou paragraaf, gaan onderstreep al die woorde wat met 'n B begin, stel vir jou so 10 onder mekaar en dan het jy jou eie paragraaf gevorm.